Hallo en welkom by hierdie video, waar ons sal ondersoek hoe verstikparameterwaardes in gestoorde prosedures jou SQL-kode meer buigsaam en doeltreffend kan maak. Deur verstikwaardes toe te ken, kan prosedures loop selfs wanneer geen inset verskaf word nie, wat tyd bespaar en herhalende werk verminder, terwyl dit steeds aanpassing moontlik maak wanneer nodig. AND 27. Standaardwaarde word in AND 27 'n gestoorde prosedure toegeken deur die teken in die parameterverklaring te gebruik. As geen waarde tydens uitvoering deurgegee word nie, gebruik SQL Server outomaties die verskafte standaardwaarde. Hierdie funksie is veral nuttig wanneer 'n parameter in die meeste gevalle dikwels dieselfde waarde gebruik, wat tyd bespaar en herhalende invoer verminder. Byvoorbeeld, oorweeg die prosedure get students by status, waar die statusparameter 'n standaardwaarde van active toegeken word. Die prosedure lyk so: create procedure get students by status status varchar 20 active as begin select from students where status status end. Wanneer jy die prosedure uitvoer, sal die uitvoer van exec get students by status die standaardwaarde active gebruik, terwyl die uitvoer van exec get students by status inactive die standaardwaarde met inactive oorskryf. Ten slotte maak die gebruik van verstikparameterwaardes in jou gestoorde prosedures die uitvoering eenvoudiger, verhoog die doeltreffendheid en verminder herhalende invoer, terwyl dit jou steeds die buigsaamheid gee om verstikwaardes te oorheers wanneer nodig. Begin vandag hierdie funksie gebruik om jou SQL-prosedures geriefliker en kragtiger te maak.